Swing eyeball, Wes! Oh, kijk eens hier, Wes. Ja, maar dat is fijn. Ik ga het maken. Oh. Hallo, Kelly! Direct. Ja, man, ja. Oké, Mokra! Bloed van Magnus op loskop. Ja. Check hierdie kant. Ja. Kom Wes, zoek die bal! Kijk, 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 kijk! Go wide! Go Jannie! Go Jannie! Go! Hij is getackeld! Ja, hij is getackeld. Hoe kan hij opstaan die bal speel? Kan ons 'n geel kaart ook daar kry sommer? Of 'n rooie? Kom Wes, maak seker. Azai! Go! Maar hy word! Help hom! Staar agter die brein. Ouens, julle moet saam met hom gaan! Iwan! Go! Iwan! Go! Kom Wes, zoek die bal! Takke, ag, hoor my takke. Kom die bal. Help hom! Saam met daai man, julle moet clean! Vorentoe. Ja. Bal man, die bal. Tackle! Nie manne! Yes! Ek lees net saam met hom. Go Kristen! Marnus, kom Marnus! Stupid foute ouens. Julle gebeter.
Manne. Swam met hom. Kom ouens, kom nou. Pas die bal! Kan nie alleen doen. Sit tackle. Swing hy bal, Bees, swing! Vol oor die bal. Oor hom. Swing hy bal. Saam met Marie. Swing! Of jy maar daar gaan druk. Waar is hy, Christen? Mooi! Kom Bees! Nou die van hulle gaan dit blijkbaar nie goed nie hoor. Ek weet nie, my pa sê, wel dit is nou gelijk. As dit hoor. Nee, ek dink hulle speel ver en hoor. Kom Bees! Jason Bees! Want hy wees, kom nou. As hy Chris, jy is lekker. Ja, Tackle raak. Vorentoe! Daai een paas was vorentoe. Yes, daai paas was baie vrag. ja. Ek weet. Ek dink nie ek moet Zie je al niet. Groot stuk. sê, go. Waar kom? Bring hom. Kom, dis nie gek. Okay, pas tot net die bal asseblief. Go Chris, go Christen! Kom Arnold! Kom Bees! Op met raak. Kry die bal! Swing! Swing! Swing hy bal, manne! Die bal verloor nie. Pas, manne, pas! Ah, dit! As hy go. Nee, hy's onkan. Dankie. Swing hy bal, Christen! Swing! Nee man. Die een keer wat hy pas hy in die ou se. Lekker, Christen! Julle het nou net gespeel, hè? Kom hulle. Nee man. Man! Ja. Ja. Ja.
Kom Ben, swing hy bal! Jy moet speel, boys. Is dit erbij? Marius, Jackie Blind! Swing hy bal! Swing, bem! Swing! Ah! Yes! Yeah! Oh! Die kere wat hulle die bepaas Yes! Ja, en hoe dit komt dan niet wat is het zo? En wat is die andere? Van Christian, van! Samen Jason! Anne-Marie! Dat is hij. Swing hy bal! Vlag man, hij is uit! Samen met Marius! Rookie! Samen met Jason! Sorry boys. Hij heeft zelf gezien, hij wou zo. Hij kon niet. Hij is vast. Hij komt hier.